Goeiemôre. Ek welkom julle almal in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Vanoggend wil ek begin met ons oproep tot aanbidding van die boek van Habakuk, hoofstuk 3, verse 17 tot 19. Habakuk 3, verse 17 tot 19. Al sou die vyeboom nie bot nie, en daar geen druiwe aan die wingerde wees nie. Al sou die olyfoes misluk, en die lande geen oes lewer nie, al sou daar geen kleinvee in die kampe meer wees nie, en die beeskrale sonder beeste wees. Nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God, my redder. Die Here my God gee vir my krag. Hy maak my voete soos die van 'n riebok. Op hoë plekke laat hy my veilig loop. Ek hou van die stuk as 'n oproep tot aanbidding. Die tye waar ons vandag is baie moeilik. En mense wil amper depressief raak as ons sien wat aangaan. Maar Habakuk, selfs gaan hy deur 'n droewige tyd, selfs voel hy depressief. In daai tyd kyk hy nie om hom nie, maar hy kyk na bo. En hy kyk na God. En hy sê, nogtans sal ek die Here jubel. Sal ek juig in God my redder. Die Here is my God. Hy gee vir my krag. Hy maak my voete soos die van 'n riebok. Op hoë plekke laat hy my veilig loop. En so vanoggend kom ons kyk op na die Here. Kom ons kry krag van hom af, die krag van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing saam aan Jesus Koning al die eer.
Kom ons bid saam. Almagtige Heer, ons is so dankbaar dat ons vanoggend in U naam kan saamkom. Dankie, soewereine Heer, vir hierdie wonderlike gawe om in die begin van hierdie nuwe week voor U te kom, om stil te wees en Heer, om te verstaan dat U soewerein, dat U almagtige God is. O Vader, dit is so wonderlik om te weet dat in enige plek en op enige tyd kan ons in U teenwoordigheid staan en dat ons U kan aanbid, dat ons U naam kan loof. O Vader, U is so wonderlik. U is heilig, U is magtig, U is soewerein. Maar Here, in U grootheid soek U nog 'n verhouding met elkeen van ons. En ons is so dankbaar, Heer, dat oor die 2000 jaar terug het U die enigste gebore seun aan ons gestuur. En deur sy teenwoordigheid op hierdie aarde het U vir ons bewys U genade en U liefde vir ons. Want wanneer dit die regte tyd was, het Jesus Christus vir elkeen van ons, deur was hy gekruisig, het hy dood gegaan, en op die 3de dag het hy weer opgestaan. O Vader, deur daai offer, wat Jesus Christus vir ons op die kruis gebring het, het hy vir ons U genade en U liefde bewys. Want deur sy gestolkte bloed is ons elkeen gereinig, is ons skoon gemaak van die sonde. En so Heer, kan ons nou in U teenwoordigheid staan en U naam aanbid, U naam loof. Maar Vader, elkeen van ons weet dat in ons harte dat ons teen U gesondig het. En so, liewe Vader, kom ons nou voor U en ons vra, Heer, vergewe ons. O Vader, reinig ons deur die bloed van U seun en mag ons voor U staan met heilige en liefdevolle harte. En Vader, ons dankie vir U liefde vir ons. Ons dankie, Here, vir U vergifnis vir ons. En Here, ons bid dat U nou die krag en die mag van die Heilige Gees oor ons sal bring. Ons bid, Here, dat U teenwoordigheid met ons sal wees en dat ons sal weet dat U teenwoordig is en dat ons sal weet dat U altyd ons God sal wees. Ons bid dit alles in die wonderlike naam van Jesus. Amen. Kom ons sing saam ons liedere van lof en aanbidding. Kom ons begin met Jesus groot bo almal. Amen.
Kom ons bid saam. Hemelse Vader, in die stilte van hierdie dag, kom ons voor U met harte wat probeer verstaan. Die tye in waar ons lewe is nie wat dit moet wees nie. O Vader, ons probeer om met ons lewens aan te gaan, maar met hierdie virus is dit so moeilik. O Vader, ons het nie daai vryheid wat ons gehad het nie. En o Vader, ons hoor stories van die siekte, ons hoor van die wat dood is, Heer, ons hoor al hierdie stories wat probeer om mense bang te maak. O Vader, ons hoor ook van die armoede. Vader, ons hoor van so baie mense wat werkloos is. En omdat daar so baie werklose mense is, Heer, word die misdaad erger. Vader, ons dink aan so baie onskuldige mense wat deur misdadigers aangeval is. O Vader, ons bid vir ons boere, wie op hulle lande en hulle huise vermoor word. O Vader, in Jesus naam, mag ons staat hulle mense na hulle mense opsoek en hulle beveilig. Vader, ons dink ook aan daai mense wat in 'n stad bly of 'n dorp of in 'n township, o Vader, daai onskuldige mense wat ook deur misdaad gaan. O Vader, in U naam, beveilig ons. Vader, ons bid vir dokters en verpleegsters wat elke dag die siekes sien, mense wat oorval is met die virus, maar ook net mense wat siek is, Heer. O Vader, mag U krag en mag gee vir dokters en verpleegsters. Here, mag U hand oor hulle wees en mag U hulle beskerm in hierdie tyd. O Vader, ek bid vir ons families. Dankie, Here, vir ons mans of ons vrouens. Dankie, Here, vir ons kinders. Dankie, Here, vir ons kleinkinders. Dankie, Here, vir ons families. En ons, Heer, ons bid nou in Jesus se naam, U beskerming oor ons families. Here, ons bid ook U beskerming oor huwelike. O Vader, in hierdie tyd lyk dit asof die duiwel baie disorder en baie konflik veroorsaak in die familie. Maar Vader, ons bid dat in die naam van Jesus, dat U die huwelik en dat U families sal beskerm. En Vader, ons bid ook vir U kerk. Dankie, Here, dat ons in U teenwoordigheid kan wees, dat ons in hierdie gebou in U teenwoordigheid kan wees. Maar Here, ek bid ook vir die op Facebook en die op YouTube, Heer, dat hulle U teenwoordigheid sal aanvoel. En Here, dat hulle dankbaar sal wees, dat ons U kan aanbid in enige plek en op enige tyd.
Maar Vader, ek bid vir U kerk. O Here, ons bid vir herlewing in hierdie tyd. Ons bid, Here, dat mense die krag en die mag van Jesus sal aanvoel. En Here, ons bid dat U kerk sal herbou. En dat Here, deur hierdie virus, deur hierdie moeilike tyd, dat U kerk sterk sal aankom aan die ander kant. O Vader, mag U Heilige Gees oor ons kom en mag ons U krag en U liefde ervaar. Ons bid al hierdie goed in die naam van Jesus. Amen. Vanoggend wil ek lees uit Openbaring hoofstuk 4, verse 1 tot 11. Openbaring hoofstuk 4, verse 1 tot 11. Kom ons hoor na die woord van God. Hierna het ek, Johannes, in die hemel 'n deur gesien wat oopgemaak is, en die stem, soos die geluid van 'n trompet, wat ek die eerste keer met my hoor praat het gesê, kom op hierheen, en ek sal vir jou wys wat hierna moet gebeur. Onmiddellik is ek deur die Gees meegevoer. Ek het gesien daar staan 'n troon in die hemel, en op die troon sit daar iemand. Sy voorkoms was soos opaal en karnieul. Om die troon was daar 'n reënboog met die glans van smarag. Reg rondom die troon was daar 24 ander trone, en op die trone het daar 24 ouderlinge gesit. Hulle het wit klere aangetree, en op hulle koppe was daar goue krones. Daar het weerligstrale, dreunings en donderslae van die troon afgekom. Vlak voor die troon het 7 fakkels helder gebrand. Dit is die 7 geeste van God. Voor die troon was dit soos 'n speelgladde see, helder soos kristal. Naby rondom die troon was daar 4 lewende wesens, vol oë van voor en van agter. Die eerste lewende wese het soos 'n leeu gelyk, en die tweede soos 'n bul. Die derde het 'n gesig soos die van 'n mens gehad, en die vierde het gelyk soos 'n arend wat vlieg. Elkeen van die 4 lewende wesens het 6 vlerke gehad, wat aan die bokant en aan die onderkant vol oë was. Hulle het dag en nag sonder om te rus gesê, Heilig, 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 is die Here God die Almagtige, hy wat was en wat is en wat kom. Elke keer wanneer die lewende wesens heerlikheid, eer en dank toe bring aan hom wat op die troon sit, wat tot in alle ewigheid lewe, kniel die 24 ouderlinge voor hom wat op die troon sit, en aanbid hom, wat tot in alle ewigheid lewe. Hulle sit dan hulle krone voor die troon neer en sê, Here ons God, U is waardig om die heerlikheid en die eer en die mag te ontvang, omdat U alles geskep het. Deur U wil het alles ontstaan en is dit geskep. God sy woord vir ons eer in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Die apostel Johannes het geskryf, hierna het ek, Johannes, in die hemel 'n deur gesien wat oopgemaak is, en die stem soos die geluid van 'n trompet, wat ek die eerste keer met my hoor praat het gesê, kom op hierheen, en ek sal vir jou wys wat hierna moet gebeur. Onmiddellik is ek deur die Gees meegevoer. Ek het gesien
Daar staan 'n troon in die hemel en op die troon sit daar iemand. Sy voorkoms was soos 'n opaal en karnieul. Om die troon was daar 'n reënboog met die glans van smarag. Vir my is Openbaringe hoofstuk 4 'n baie kragtige hoofstuk. Omdat dit ons die soewereine mag van God en sy ongelooflike genade aan al sy kinders openbaar. Die wêreld soos ons dit ken sal eendag tot 'n einde kom. Die apokalips sal 'n tyd van groot lyding en vreeslike rampe wees. Nietemin, in Openbaring hoofstuk 4, openbaar God die Vader, die Seun en die Heilige Gees aan ons, dat God deur sy soewereine mag en ongelooflike genade ons sal beskerm teen hierdie verskriklike apokalips. Hoofstuk 4 begin met die gedeelte oor die dinge wat kom in die boek van die Openbaring. Van hier tot die einde van die boek neem Openbaring 'n profetiese vorm. Sommige van die profeseë is moontlik al vervul. Sommige is duidelik in die toekoms en ander het 'n dubbele mening. Hulle is in een opsig vervul en sal later weer vervul word. Hierdie vers in hoofstuk 4 vers 1 begin met die laaste grootste gedeelte van Openbaring. Hierdie boek begin met 'n beskrywing van Johannes se ontvangs van hierdie Openbaring en 'n boodskap van Jesus aan die 7 kerke wat in die ere van Johannes bestaan het. Hierdie segment beskryf die dinge wat nog moes gebeur tot Johannes hierdie visioen gesien het. Nadat Johannes in hoofstukke 2 en 3 boodskappe aan die 7 kerke beskryf het, kry hy nou inligting oor die eindtyd van die wêreld. In hierdie vers lees ons dat die apostel Johannes 'n oop deur in die hemel sien en 'n stem hoor wat soos 'n trompet klink. Dit is dieselfde stem as wat voor met Johannes gepraat het in Openbaring 1 vers 10 tot 11. Later het Johannes die stem spesifiek geïdentifiseer as die wat behoort aan Jesus Christus. Openbaring 2 vers 12 tot 18. Die oop deur bevestig simbolies dat God die hemel toeganklik gemaak het vir sy mense. Natuurlik is toelating slegs beskikbaar vir diegene wat in Jesus glo as hul verlosser. Jesus het met sy disippels oor die hemel gepraat en gesê in Johannes 14 vers 6, ek is die weg. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. Johannes wat hierdie woorde van Jesus Christus opgeteken het en nou 'n oop deur in die hemel sien, was 'n gelowige en het daarom reeds die versekering gekry dat hy eendag die hemel sou binnegaan. Die oop deur in die hemel toe hy in Patmos in ballingskap gewoon het, moes hom egter verbaas het. Jesus het Johannes geroep om die hemel binne te gaan, waar Jesus hom die toekomstige gebeure sou wys. Die meeste Bybelse kommentators beskou hierdie gedeelte as baie belangrik vir jou en vir my. Hy het 'n stem soos 'n trompet gehoor en vir hom gesê, kom hierheen, dan sal ek jou wys wat hierna moet plaasvind. Dit dui op die profesie
van Johannes in die res van die boek van die Openbaring uit die hemel. So, dit lyk my dat die res van hierdie profesie, dat hy nou in die hemel sit en God openbaar goed vir hom van hoofstuk 4 tot die einde van die boek. Baie kommentators voel dat dit die plek in Openbaring is waar die vertrek of wegraping van die kerk sal plaasvind. Dit is die opmerkelike, dit is opmerklik dat die kerk, wat van hier af in hierdie boek deur middel van die openingshoofstukke sentraal gestaan het, nooit weer na die finale hoofstuk genoem word nie. Daar word in die hele boek na die heiliges verwys, maar die woord kerk verskyn eers weer voordat die bruid van die lam aan die einde gesien is. Wat beteken dit? Baie mense voel, en ek stem saam met hulle hieroor, dat die kerk deur Johannes die apostel verteenwoordig word, en dat die kerk op hierdie punt in die hemel weggevang word. Want as 'n mens deur die boek van Openbaringe lees, is daar goed daar wat verskriklik is. En dis hoekom ek sê, as ons kyk na hoofstuk 4, praat dit oor die soewereinheid van God, maar dit praat ook oor die genade van God. En in hoofstuk 4 sê dit vir ons, dat voor al hierdie aaklige goed gaan gebeur, voordat al hierdie rampe gaan gebeur, voordat al hierdie verwoesting gaan plaasvind, gaan God sy mense hemel toevat. Wat Johannes van hier af in die boek sien, is wat die kerk sal sien wanneer hulle weggevoer word om by Jesus Christus te bly. Dit is 'n baie interessante punt. Soos Ray Stedman uitwys, dit beteken dat ons, soos ons in hierdie boek lees, nie meer na dinge kyk vanuit die oogpunt van tyd nie, maar van die ewigheid. Dit is wat die boek boeiend en moeilik maak om te interpreteer. In die ewigheid, anders as met die tyd, is daar geen voorgeskrewe volgorde van gebeure nie. Julle sal sien in die komende weke gaan ons oor goed lees, gaan ons beskrywings hê van goed wat ons nie eintlik gaan verstaan nie. Baie van die goed is simbolies. En dit kan baie moeilik wees om hierdie goed te verstaan. Maar as ons verstaan dat ons hierdie goed van die oogpunt van die ewigheid moet sien en nie in die oogpunt van wat ons vandag verstaan nie, sal dit miskien 'n bietjie beter word. En so hier is Johannes in die hemel. Hier staan hy voor hierdie oop deur en hy kyk in na die hemel. En die eerste ding wat hy sien was 'n troon. Daardie troon is 'n sentrale tema van die boek van die Openbaring. Daar is slegs 5 hoofstukke waar die woord troon nie gevind word nie. Dit is baie belangrik en indrukwekkend om te onthou dat al die gebeure op aarde wat ons in die koerante lees en op televisie sien, net so opwindend of hartseer ook al moet wees, maar op een of ander manier hou hulle verband met daardie sentrale troon waaruit God regeer in sy heelal. Ons moet nooit vergeet dat die regering van God agter alle menslike gebeurtenisse is. Hy is soewerein en hy sal altyd in beheer wees. Ek weet dit is moeilik om te verstaan. As ons na al die omstandighede van vandag kyk, as ons kyk na die virus, as ons kyk na misdaad, as ons kyk na armoede, as ons kyk na al die goed wat oral in die wêreld gebeur, dan dink ons partymal, waar is God? Wat doen God? Maar as ek deur die Openbaringe hoofstuk 4 lees, kom ek tot daai punt waar ek verstaan
en waar ek deur my geloof moet aanvaar dat God soewerein is en dat hy altyd in beheer is. Dit is 'n baie belangrike feit wat in teenstelling is met die volksgeloof van ons wêreld vandag. Die feit dat daar 'n troon is, beteken dat daar 'n absoluut is wat nie verander kan word nie. Dit word gewaarborg deur die gesag van die troon. Niks wat die mensdom daarteen doen of kan doen, verander dit in die minste mate nie. Daar is 'n absoluut in die wetenskap. Wetenskaplikes moet hier aan werk. Hulle moet die wette ontdek van wat hulle doen. Daar is ook morele absolute wat nie verander kan word nie. Maak nie saak hoe ver die samelewing van hul standaarde af kan dwaal nie. God onderhou hulle en dwing hulle af. Hy is nie bang vir menslike afwykings nie. Hy byt nie sy vingernaels nie wanneer mense die standaarde van die verlede probeer kanselleer nie. Hy onderhou hulle voortdurend deur die gesag van sy troon. Jeremia het dit gesien. Daar is 'n wonderlike gedeelte in sy profesie waar hy te midde van die oproer van sy dae verklaar, 'n magtige troon van die begin af verhewe. Dit is die plek waar ons heiligdom staan. Is dit nie wonderlik om te weet dat in 'n wêreld waar goed so vinnig verander, in 'n wêreld waar daar so baie veranderings is, in 'n wêreld waar daar lyk of daar chaos is, of daar is chaos, is dit nie goed om te weet dat God nooit verander nie. Dat God ons rots is en dat ons aan hom kan vashou. Want jy sien die troon wat Johannes gesien het. Hy het ook gesien dat die troon beset is. Iemand het daarop gesit. Onmiddellik word ons verwagtinge daardeur verhoog. Uiteindelik gaan ons uitvind hoe God lyk. Het jy al ooit gewonder hoe God lyk? Hier mag Johannes God op sy troon sien. Esegiel het dieselfde ding gesien. Die eerste hoofstuk van sy profesie bevat 'n visie wat baie ooreenstem met hierdie een. Maar niemand kon ooit die eienskappe van God beskryf nie, omdat hy groter is as die mens. Hy manifesteer hom in hierdie wonderlike, belangrike klere, en die klere is vol betekenis. Dit dui aan dat dit nie net die Vader is wat Johannes op die troon sien nie. Dit is opmerklik dat daar 3 van hulle hier genoem word. Die eerste een is opaal, wat regtig 'n diamant is. Die mooiste van alle juwele, want dit het die vermoë om die lig op te vang en dit in 'n skitterende kleurskerm te laat flits. Daarom is diamante die beste vriend van 'n meisie, want hulle reflekteer so mooi die lig. Briljante kristal verspeel die dominante eienskap van God die Vader, sy heiligheid en sy volmaaktheid. Diamante word beoordeel of dit perfek is of nie. Hier is 'n perfekte diamant wat die volmaaktheid van die Vader weerspieël. Die ongelooflike balans tussen eienskappe in sy wese, sodat hy altyd presies is wat iemand kan dink perfeksie moet wees. Die diamant praat van die Vader, die heiligheid van die Vader. En as ek dit reg het, is die diamant die hardste juweel wat jy kan kry. En wat dit vir my sê, is dat God sterk is en dat God konstant is. En hier vir Johannes probeer God sê deur hierdie visie
net voor hy die res van die profesie gaan kry, sê hy dit vir ons, dat wat ook al gaan gebeur, gaan God vasstaan, gaan God met sy mense wees, en God gaan die rots wees, wat ons deur hierdie ding sal kry. Die tweede klip is die rooi karniel of sardius, wat bloedrooi van kleur is. 'n gloeiende, pragtige, bloedrooi klip. As julle vanoggend tyd het, sal julle sien op die kinderhoek, het ek probeer om dit alles te beskryf. En ek het gegaan op Google en gekyk na hierdie klippe wat dit beskryf. En hierdie rooi karniel is rooi, bloedrooi, maar so mooi. Dit suggereer die seun natuurlik onmiddellik. Sy belangrikste kenmerk is dat hy bereid is om sy bloed namens ons te vergiet, homself te vergeld vir die versoening van ons sondes. Dit is die wonder van die eeue. Hy is die lam van God, dood voor die grondlegging van die wêreld. Selfs gaan ons deur daai vallei waar dit donker is, selfs gaan ons deur daai vallei waar ons die dood sien, gaan die bloed van Jesus, wat vir ons vergiet is, gaan dit ons van ons sonde bely, en daai bloed van Jesus gaan ons genees van enige virus en van enige siekte. En so ons moet net ons harte oopmaak vir Jesus en sy liefde en daai wonderlike liefde wat hy net kan gee, kan ervaar. Die derde kleur was die smarag. Johannes het 'n groot reënboog gesien wat die troon omring, groen soos 'n smarag. Groen is die kleur van die natuur, van die skepping. 'n Reënboog is vir die eerste keer by die vloed van Noag gesien. Na die verskriklike vernietiging wat die wêreld van daardie dag deur 'n vloed uitgewis het Noag vir die eerste keer 'n reënboog in die lug gesien. Nie 'n groen reënboog nie, maar 'n reënboog van verskillende kleure. Net soos ons dit vandag tydens die mis of die reën sien. Die reënboog was die belofte van genade wat in die natuur uitgedruk word. God sal nooit weer 'n wêreldwye vloed bring nie. Genesis 9 vers 9 tot 26. Nooit weer nie. Dit is God se genade wat in die natuurlike wêreld vertoon word. Hierdie reënboog met verskillende skakerings van groen rondom die troon spreek van die Heilige Gees wat die heiligheid en verlossing van God aan die ganse skepping toedien. Ek weet nie of u hiervan bewus is nie, maar alle reënboog is 'n sirkel. Elke reënboog wat ons sien is eintlik 'n sirkel. Ons sien gewoonlik net 'n deel daarvan. Waar die reënboog die grond raak, sien ons 'n boog. Maar as ons die hele ding sien, sou dit 'n sirkel wees. Die enigste keer dat u 'n reënboog as 'n sirkel kan sien, is wanneer u in 'n vliegtuig vlieg. Baie van u het miskien die ervaring gehad om dit te sien op die wolke waar die reënbuie plaasgevind het en u sien 'n reënboog. 'n Perfekte sirkel. Reisstedman het hierdie bemoedigende woorde. Die kern van die sirkel is altyd die skaduwee van die vliegtuig waarin jy vlieg. Ek het dit baie kere gesien. Dit is 'n aangename ding as u deur 'n storm vlieg om uit te kyk en die reënboog te sien wat in die middel is, want in die middel is die vliegtuig waarin u vlieg. Dit is 'n belofte van genade te midde van die storm.
Dis 'n baie ervaring as jy vlieg en jy sien die reënboog en daai reënboog in die middel van daai reënboog is die skaduwee van die vliegtuig. En dis hoe die lewe is. Daar's tye dat ons dink, waar is God? Maar jy weet wat, God is met ons in die middel van daai storm. Hy omring ons met sy liefde. Hy omring ons met sy genade. En al hoe voel dit asof hy nie daar is nie, hou God ons hand en hy help ons deur die storm. Laastens is Openbaring hoofstuk 4 nie net 'n baie kragtige hoofstuk nie, maar dit ontwikkel ook 'n paar baie dinamiese idees of prente van die troon in die hemel. Daarom het ek Openbaring hoofstuk 4 in 2 dele verdeel. Ons het vandag gekyk na Openbaring, die troon van die hemel, God, deel 1. Volgende week kyk ons na Openbaring, die troon van die hemel, die hart van aanbidding, deel 2. Ten slotte, dit maak nie saak van die diepte van die storm nie. God die Vader, Seun en Heilige Gees is met ons. Hy is soewerein, daarom het hy alles onder beheer. Die wêreld soos ons dit ken, sal eindig in die apokalips. En ja, ons het te maak met baie onsekerhede. Nietemin, in Openbaring hoofstuk 4, roep God die Vader, die Seun en die Heilige Gees ons op om nie bang te wees nie, maar om na hom te kyk, omdat ons sy genade sal ervaar te midde van die storm. Amen. Kom ons kom nou voor God met 'n dankgebed. Kom ons dank hom vir sy woord en ook kom ons gee dank vir hom vir die offer wat ons hom vandag sal aanbied. Vir u wat in die kerk is, as julle uitstap, julle sien is daar groen plastic, ek dink daar, as julle net julle offerstaking insit, en vir u wie nie is nie, maar kyk op Facebook of YouTube 'n bietjie later, ons is baie dankbaar vir die EFT's wat julle maak, en ons kom nou voor God, en ons gee hom dank vir alles wat hy vir ons gee. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir u woord vandag. Dankie vir die aanmoediging, Heer, dat wanneer goed sleg raak, dat u saam met ons is. Heer, dat in die einde van dae sal u ons opneem hemel toe, waar ons met u sal wees. En ons dankie ook, Heer, dat selfs nou, in hierdie dae van onsekerheid, in hierdie dae van smart, in hierdie dae, Heer, waar ons deur moeilike tye gaan, Heer, dank ons u vir die woord, wat vir ons sê, dat u saam met ons stap, dat u saam met ons is. En so, Heer, vanoggend mag ons opkyk na u, en mag ons net glo, Heer, dat u saam met ons is, en dat ons u vrede en u liefde sal ervaar. En Hemelse Vader, ons dankie vir u daaglikse voorsiening oor ons lewens. En so, Heer, in dankbaarheid gee ons vandag vir u ons offer. O Vader, ons bid dat in Jesus se naam, dat u dit sal aanvaar, en dat u dit sal gebruik, om u koninkryk groter te maak op hierdie aarde. En ons bid ook, Heer, dat u kerk sal seën, en dat u, Heer, alles wat ons vandag aan u gee, sal gebruik, tot u naam, en tot u soewereiniteit. O Heer, ons dankie, dat ons u naam kan aanbid, en ons dankie, Heer, dat u soewerein is, en dat u in beheer is. Ons dankie, Vader, in Jesus se naam. Amen. Kom, ons sing saam ons slotsang, genade ontzagwekkend.
bewaar, en julle onbevlek en met vreugde sy heerlikheid te laat aanskou. Aan die enigste God, ons Verlosser, deur Jesus Christus, ons Here, aan hom behoort die heerlikheid en die majesteit, die krag en die mag, van alle ewigheid af, ook nou en tot in alle ewigheid. Amen.